die totale oppervlakte het ons so 3 jaar terug een klein stukje gedoen met die druif net, maar net om proef te doen om te kyk hoe lyk dit. Die plaas is so 312 hektaar groot waarvan so 110 hektaar nou hierdie jaar onder druif net gewees het. So oorhoofs dink ek is dit merendeels of weet ons dat dit is vir haalskade en dan sonbrand en ja, dan ons kry nou hierdie helse wind in die matof vir winde in 'n mate. Maar as jy dit sou gaan vergelyk het met 'n versekering uitneem, is die enigste optie basis maar druip net of dan struktuur net op te sit. Ek sou sê dat alle tipe variëteite soos 'n Granny en Peckhams, Early BC maak ons ook toe en dan nou Golden spesifiek verseker niks anderster wat ons aanbetref as 'n swart net nie. En die bicolors sit ons wit net op en ons het ook nou 'n proef gedoen met 'n bietjie grys net. So grys net sal ons gaan op variëteite wat ons het soos 'n African Carmine. Werk hy regtig goed op en hy werk ook op Royal Beeld werk hy baie goed, die grys net. Maar spesifiek, soos ons het baie forel toegemaak met wit net wat groot sukses gewees het. Die buitenkant van 'n struktuur net sal ons nou maar 'n bietjie van die haalskade kry. En 'n druip net maak basis die hele boom toe, miskien die punt van die rye nie. Maar al twee is baie effektief, is eintlik 99% seker effektief. Ons het 'n paar boorde wat nog ou generasie boorde grannies is, byvoorbeeld wat nie druip net opgehad het nie wat ons juis gelos het. En dan is die uitpakke maar op guy granny boorde tussen 50-57% daar. En hy het baie blos wat hy spesifieke boorde kry sonder druip net. En die wat ons toegemaak het met druip net is 'n absolute wonderlike groen kleur wat hy behou. En daai uitpakke is, dit klink miskien nie te goed om waar te wees, wat daai uitpakke hardloop baie maklik 88-92% toe en dit sluit in dit wat jy die boord uit weggooi ook. So jy gooi hierdie boord nou weg by so 'n boord wat onder druip net was so 7-8% wat jy maar daar uitgooi en dit kan moontlik klein vruggies wees of vruggies met ander skade nie noodwendig net sonbrand nie. Golden spesifiek het ons nou die proef gedoen dat jy jou uitpakke in Goldens ek wil amper sê amper alles gaan in 'n boks in. Want dit is in die 90% uitpak op Goulos wat ons gekry het. Peckhams het ons so 4 blokke toegemaak van jare om te kan kyk op hulle. En dit was onder 'n wit net gewees. So my persoonlike keuse sal wees, ons gaan hierdie jaar dit doen, om 'n grys net te vat wat 'n bietjie donkerder is. En dan gaan ons ook van hulle heeltemal toemaak, eintlik met swart net, swart druip net, op die Peckhams en die Early BC's. Ons ryd hom basies dieselfde as met 'n Golden en 'n Granny. En die rede daarvoor is omdat hy wit kleur het en deur die wit net op 'n kleur soos 'n Peckham byvoorbeeld kry nog 'n klein bietjie sonbrand. Maar ons het 2 rye toe gehad met swart net en hy's absoluut skoon. Ons het forelle toegemaak 36 hektaar van hulle en so 1 blokkietjie van so 3 hektaar het ons spesifiek gaan toemaak met swart net. En die swart net op forelle werk glad nie. Hy's definitief nie goed nie. As baie Wilmont Beauds, as in teendeel so 40% Wilmont Beauds pere wat daar uitgekom het. En dan het ons die rest toegemaak met wit druip net. Alles was druip net, hy is nie onder vaste struktuur nie. En wat ons daar gekry het is dat ons glo dat die kleur was eintlik beter gewees as 'n stukkie wat glad nie net opgehad het nie. So dit wil vir ons voorkom asof omdat daai bietjie skade oor die pere is, daar het die suikers inkom dat daai pere glad nie sy kleur begin verloor dan nie. Man, ja, verseker jy help bitter baie, want as jy ram nou in 'n gewone boord instap waar jy nie struktuur net of druip net spesifiek het nie, dan waai die wind maar daar binne vir jou, maar as jy nou in 'n boord instap waar jy druip net op het, dan is daar bitter min winde daar binne. So ja, nee, jy help geweldig baie. Dis eintlik doodstil, kan 'n ou sê, in die boorde met matige winde. Ek dink die spuitvriendelikheid is nie 'n probleem nie. Dit jy kan eintlik in windomstandighede kan jy bietjie langer aangaan om met jou bespuiting. Omdat daar nie regtig baie winde binne in die boord dan is hy. Maar ek sou baie versigtig vir 'n ou wees om te sê hoor hierso, jy kan sekere spuite afskaal en 'n bietjie minder spuit. Daar is ouens wat beweer dat die mot gaan nie onder die net in nie ensovoorts. Maar ons hou maar by ons gewone programme vir dit om seker te maak ons is veilig. Wat ons aanbetref, ek dink net wat jy sou moet doen, jy sou moet baie goed met op jou chemiese programme wees. Jy sou moet ek wil nie sê harder inkom nie, maar jy sou moet spot on wees wat dit aanbetref. En dan moet jy met jou hand uitdin, moet jy maar net goed deurkom. Soos in ons geval byvoorbeeld, die druip net haal ons nie meer van die boom af nie. Ons maak hom bo op die boom vas, hy bly daar permanent. En as 'n span nou, as jy klaar is met jou chemiese uitdin, en die span kom deur soos wat hy agter klaar met die hand uitgedin is, en ons is tevrede daarmee, so maak jy sommer die boom onmiddellik toe, direk daarna.
Maar ek kan glad nie sê dat ons enigste vrugsaai het. Ek dink ouens wat wel kleiner vrugte gekry het is as gevolg van moontlike te vinnig wil toemaak en nie seker maak jou uitdingprogramme is goed gedoen nie. Ons het dit nou nie spesifiek gemeet in terme van persentasie gewys nie, maar daar is van ons se boorde wat groter ou generasie boorde is wat ons toegemaak het. En ja, dit van daai boorde as ons met die tensiometers gaan meet en ons kyk by daai aangaan van daai boorde besproei ons elke 2 weke. En die ander wat nie onder dieselfde tipe dryf net toe is nie, moet ons maar weekliks optop soos wat die tensiometers vir ons aanleiding gee. Nee, ek dink nie daar is enigsins verhoogte nie. Ons sit op 'n vroeë stadium, spuit ons net 'n ekstra kalsium spuit by omdat daar nou maar net op is omdat daar 'n bewering is, daar kan bitterput wees nou as gevolg van die net. So ek spuit elke jaar maar 1 ekstra spuit net by, maar vir die afgelope jare was daar geen comebacks op enig iets van dit nie. In die langkloof area by ons kan dit wees dat jy hom binne 1 jaar terugbetaal. Ek sal jou wat ons net oor gepraat het, is daai een boord het hom definitief nou binne 1 jaar die hele 63 hektar wat daar is, het hom van jaar in 1 jaar betaal as gevolg van een boord wat daar nie haalskade was nie. En toe het ons swaar haalskade oor gehad en die res onderdryf net en struktuur net skoon. So hy het hom in dieselfde jaar dat hy al hy net betaal, want alles sou absoluut sap fabriekvrugte gewees het. Maar gemiddeld as jy nou skoon deurgaan en jy kry nie haal nie, so ek dink maksimum 3 jaar dan toe om weer terugbetaal. Om hom op te sit vat glad nie so lank nie. Ons het 2 van die masjiene en dan is daar so 8 manne betrokke per masjien wat hom opsit en dan per dag dan sit ons gerieflik amper 5 hektaar op wat ons toegemaak het met hulle. En dan huidiglik haal ons ook nie nou hierdie net af nie. Ons span net sy 'n paal met 'n kabel bo-oor en ons maak hom aan hy kabel vas. So die net word nie meer opgesit en afgehaal nie. Ons los hom nou bo-op. En ons maak hom bo op die bome se toppe vas waar die toppe sterk genoeg is. Nee, wat dit glad nie is nie. Ons het 2 motore wat ons dit doen is. Ons bind die net van die een boom se leier op terug na die ander een toe in dieselfde ry aan die ander kant toe. Dis die een motore dan pluk jy basies onder 'n tipe van 'n dakkie of jy maak net die net los en dan pluk jy onder die net in. Die eerste opsie is die beter opsie en die ander ene, ek wil nie sê dit vat baie stadiger, dit is so klein meer tipe van 'n stadige effort. Maar dit is absoluut eenvoudig. Daai tweede metode van onder die net inpluk is nou maar by variëteite wat jy moet uitpluk, soos Royal Beaut ensovoorts, wanneer jy skoon pluk hier. En as jy nou onderom gepluk het en jy is deur dan jou onderom plukkers wat bietjie voor is, hulle maak sommer weer die net vir jou vas agter, dan sy sommer weer vas aan die boom, ja. Die toekoms inlyk ons is huidiglik is ons so 90 hektaar weg van 'n plaas van 312 hektaar gegee en ons sal baie graag binne die volgende 3 jaar absoluut heeltemal wil toe wees. So nee, toekomsgewys alle nuwe aanplantings struktuurnette en die ouer generasie boorde tot en met waar hulle moet hervestig word, dryf net, maar ons sal definitief nie sonder 'n net kan boer op die stadium soos ons lyk nie.